Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Kobus Meintjies is die uitvoerende hoof van Laveld Agrochem, oftewel LAC. Goeiemôre en baie welkom. Baie dankie. Ja, deesdae is daar 'n klompie veranderings gewees by LAC. Vertel ons van die veranderings en hoe pas jy in hierdie prentjie? Ja, nee, dankie. Ek is onlangs aangestel as die hoofuitvoerende beampte om Nick Liebenberg en Corneil Liebenberg 'n ongelooflike besigheid gebou vir die laaste 34 jaar, maar om Nick het besluit dis nou tyd dat hy so 'n bietjie terug staan. So ja, dis 'n lekker geleentheid om voort te bou op daai nalatenskap wat hulle gelaat het. Maar hier is nou 'n nuwe besem, soos hulle sê. So watse veranderings kan mens verwag? Ek dink die enigste ding in landbou wat konstant bly is verandering. So daar sal verseker verandering by Laveld ook wees, maar ek dink die een ding wat nie gaan verander nie is die waardes. Ons het ons waardes waarvolgens ons geleef het en ons gaan daai waardes aanhou uitleef. Maar ja, met 'n paar nuwe veranderinge, so ons sien uit daarna. Maar met jy wat nou oorgeneem het daar, so ek meen jy moet tog 'n doelstelling hê en jy moet seker iets wil bereik. Wat is dit? Ek dink die groot ding wat mense nie besef van Laveld nie, is Laveld nog altyd gegaan oor hoe maak ons 'n impak deur verhoudings en innovasie. En dis wat ons wil aanhou doen. Ja, geld is belangrik, 'n besigheid moet sy rekening kan betaal, maar die groot ding is hoe maak ons 'n impak? Of dit 'n impak is by die boer op die plaas, of dit 'n impak in die gemeenskap is, selfs 'n impak in ons wyeer Suid-Afrikaanse omgewing. Dit is vir ons belangrik. So ons gebruik die verhoudings, ons is baie sterk op verhoudings en ja, konstant besig met nuwe innovasies. So dit is vir ons 'n lekker geleentheid. Maar daar is seker spesifieke areas wat jy al geïdentifiseer het waarop jy wil meer fokus? Ja, ek dink vir my, ons boere in Suid-Afrika is ongelooflike mense. Ek het soveel respek vir ons boere. Jy weet, 'n boer, hy het so groot verantwoordelikheid. Hy is van 'n HR-bestuurder tot 'n ingenieur, 'n weervoorspeller, 'n agronoom. Hy moet alles kan doen. So, jy weet, waar kry hulle die tyd? Ek weet nie. En ons is regtig die beste boere in die wêreld in Suid-Afrika. So, ek dink waar Laveld inkom is, hoe bou ons daai vennootskap met boere en hoe gee ons vir hulle 'n bietjie tyd terug? Jy weet, ons het ongelooflike produkte, ons het ongelooflike kennis en nuwe innovasie. So, as met verhoudings deur met verhoudings met hulle te bou, gee ons dan vir hulle geleentheid om op ander goed te fokus en gee daai vir ons. Maar hier is jou geleentheid nou om 'n boodskap aan die boere te stuur. Nee, ons sien baie uit na die nuwe seisoen. Die voorspellings lyk goed en almal is opgewonde. Ons sien uit om die pad saam met hulle vorentoe te stap. En so sê Kobus Meyer, die uitvoerende hoof van Laveld Agrochem, deesdae LAC. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Baie dankie, is 'n voorreg.